Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied. God se lied. Simson. Lank, lank gelede, in 'n land vol berge en palmbome, is daar 'n baie spesiale seentjie gebore. Sy naam was Simson en God het vir hom 'n baie spesiale taak gegee om sy volk, die Israeliete, te help teen die slegte Filistyne. Maar wag, Simson was nie sommer net 'n gewone seentjie nie. Hy het krag gehad soos 'n leeu. Nie net omdat hy gespierde arms geoefen het nie, maar omdat God hom sterk gemaak het. Daar was net een reël. Simson moes nooit sy hare sny nie. Sy lang hare was soos 'n geheime sleutel tot sy krag. Toe Simson groot word, het hy dinge gedoen wat niemand kon glo nie. Een dag het 'n leeu op hom gespring en Simson het hom met sy blote hande verslaan. Later het hy heuning uit die leeu se karkas gehaal en dit met sy familie gedeel. Soet en taai. Hy het die poorte van 'n stad opgetel en het op 'n berg gaan neersit, net omdat hy kon. Maar Simson het ook foute gemaak. Hy het nie altyd geluister nie. Hy het verlief geraak op 'n vrou met die naam Delila, wat aan hom gevra het: "Simson, waar kry jy jou krag vandaan?" En na baie vrae en trane het Simson uiteindelik gesê: "Dis my hare. As dit gesny word, verloor ek my krag." Toe Simson aan die slaap raak, het Delila sy hare afgesny. En woeps, sy krag was weg. Die Filistyne het hom gevang, sy oë uitgehaal en hom in die tronk gesit. Maar God het nie van Simson vergeet nie. Terwyl hy in die tronk was, het sy hare stadig weer gegroei en Simson het gebid: "Here, gee my net een keer weer krag." Op 'n dag het die Filistyne 'n groot fees gehou in 'n tempel. Hulle het Simson laat kom om vir hom te spot. Maar Simson het sy hande teen die pilare van die tempel gesit en met al sy krag geroep: "Here, laat ek die Filistyne verslaan." Die pilare het gekraak, die tempel het geval en Simson het sy volk gered. Hy het gesterf daardie dag, maar hy het sy taak voltooi. En die les? God kan gewone mense gebruik om buitengewone dinge te doen, selfs iemand met wilde hare en 'n hart vol moed. Leer van die Bybel, dis 'n skat. Vol wysheid, liefde en raad wat pas. Elke storie, vers en lied wys ons hoe om reg te leef met God se lied.